Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met u te wees. Nou wil ek 'n vraag vra. Weet, ons hoor altyd jy moet geloof hê en het jy geloof en weet, is jou geloof groot of is jou geloof sterk? Nou ek het 'n vraag, weet, en ek het nou so 'n soort van 'n, hier's 'n kikker. Weet, het jy al ooit die Here Jesus al fisies gesien? Het jy al Jesus fisies gesien? Nie in 'n droom of 'n visioen of so nie. Ek praat van fisies gesien. Die meeste van ons het nie. Maar hier is my vraag. Maar tog glo u. Tog glo u. Hy is die seun van God. U het hom nog nooit gesien nie. U het hom nog nooit ontmoet nie. Maar tog glo u. Hy is die seun van God. Hy het vir u gesterf en hy is nou in die hemel. En tog glo jy dit. Jy is bereid om dit vir ander te sê, want jy glo dit. So, ek wil sê, ek dink jy het geloof. Ek dink jy het baie geloof. En dis bietjie meer as net 'n mosterdsaad, want u glo in iemand. U sit u lewe in iemand se hande wat u nog nooit eers ontmoet het nie. U het hom nooit eers gesien nie. Maar tog plaas u u lewe, alles in sy hande, omdat u glo. Nou, die Here Jesus sê in Johannes 20 vers 26 sê hy hierdie woorde: "Weet, julle glo, want julle het my gesien, maar geseënd is die wat my nie sien nie, maar tog glo." En dis ons daai. Dis ons. Geseënd is ons. Want ons glo. Want al het ons hom nie gesien nie, glo ons nog steeds. Hy is die seun van God. Hy het vir ons gesterwe. Hy het opgestaan uit die dode en hy is nou in die hemel. En ons is bereid om dit vir die volgende persoon te sê, omdat ons glo. So moet jy sê, u het geloof en dit is baie meer as net 'n stukkie, as 'n mosterdsaadjie. Dis groot. Amen. Ons bid saam. Here, ons wil vir U dankie sê. Here, ons glo in U. Here Jesus, U is die seun van God. Ons glo dit. Ons weet dit in ons harte. U het vir ons gesterf. En U het opgestaan uit die dode en U is nou in die hemel. En ons sal dit vir die volgende persoon sê, omdat ons dit glo. En Here Jesus, ons eer U en ons loof U, want U is ons Heer.